Een van die skrifgedeeltes wat meeste van ons sekerlik uit ons kop uit ken, is Matteus 6 vers 33. En daar staan: "Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word." Nou soveel mense gebruik hierdie vers om te sê God moet elke materiële behoefte wat hulle het voorsien. Maar hierdie dinge waarvan egter hier gepraat word, verwys na ons basiese behoeftes, soos kos en klere. God beloof dat hy daarin sal voorsien. Jy sien, die eintlike fokus van hierdie vers is daai eerste paar woorde, maar soek eers. Soek eers, met ander woorde, prioritiseer as eerste en mees belangrikste ding in jou lewe God se koninkryk en sy geregtigheid. Dit behels dat ek sy leiding soek in elke besluit, dat ek hom gehoorsaam wanneer hy my vra om iets te doen, dat ek bo alles sy goedkeuring sal soek. Dis 'n ingesteldheid wat sê ek doen alles in my lewe om hom te verheerlik en eerste te stel. Prioritiseer jy nog werklik God se koninkryk in jou lewe? Die Here seën jou.